Ons lees die oordenking vir die 17de September uit Die Here is my herder met die vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se gedeelte is Danklied by die oes. Ons teksvers kom uit Psalm 67 vers 1, 2, 4, 6 en 7 uit die 33-53 vertaling van die Bybel in Afrikaans. Die opskrif ook in die Bybel vir hierdie gedeelte is Danklied by die oes. Deur al die eeue is die mens se lot nog altyd ten nauste met die natuur verbind. In tye van voorspoed vergeet 'n mens maklik dat alle gawes uit God se Vaderhand kom. Wanneer natuurrampe soos aardbewings en tsunamies 'n plek tref, dan draai mens vinnig in jou nood na God. Maar landbouers wat naby aan die aarde lewe en God vertrou vir reën en goeie oeste, sien God se hand in elke mielie of sny brood op hulle bord. Ons wat haastig ons waantjies in die winkels vollaai, vergeet so maklik dat alles van God afkom. In C.S. Lewis se boek Letters to Malcolm skryf hy: die verskillende geure en smake en teksture van kos is 'n uitdrukking van die liefde waarmee ons Skepper ons bedien. Ons moet weer nadink oor die betekenis van hierdie tafelgebed. Hemelse Vader, dankie vir die voedsel wat vir ons voorberei is. Seën dit aan ons liggame en voed ook ons siele met die brood van die lewe. Uit hierdie eenvoudige gebed straal dankbaarheid, maar ook die besef dat ons die krag wat ons daaruit kry tot eer van God moet aanwend. En uiteindelik onthou ons dat Jesus die brood van die lewe is. Here, dankie vir die gawes uit U hand. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.